Jy met daai oë en iets binne jou bors wat jou kwesbaarheid verklap. Jy wat hoor wat ek sê sonder dat ek te hard praat, wat jou gedagtes oor my vry en onskuldig in die atmosfeer toelaat. Jy kom saam met my sodat ons 'n movie kan skryf waar ek liedjies met my vingerpunte teken op jou lyf. Waar jy my met bedoeling op my voorkop soen, moenie te haastig wees nie. Waar jy 'n hele lys gunsteling dinge noem wat ons nog saam gaan doen. Ek weet jy hou nie van boeke lees nie. Waar jy op my skoot lê en jou diepste geheime hardop sê, vertel van jou ma en hoe sy jou hart dra. Vertel van jou diepste drome en hoe ek deel vorm daarvan, hoe jy wonder oor bome. Hoeveel kan ons binne een leeftyd plant? 'n Movie waar die een nie die ander besit nie, 'n movie waar die een nie bang is om vir die ander te bid nie, waar jy daarvan hou om my hand te vat en waar ons dinge nie onder die mat invee nie. Kom ons wees gesond. Kom ons besluit so lank op die naam van ons hond. Kom ons hardloop in die straat af en steel mense se blomme. En kom ons vergeet van die woord sommer. Kom ons sê altyd 'n antwoord, 'n movie waar ons 'n antwoord het soos ja, jy het my ontstel. Nee, ek wil nie koffie drink nie. Nee, ek wil nie binne jou familie sink nie. Ja, ek hou van jou smile. Nee, wag. Stay a while. Nee, moenie loop nie. Nee, moenie vir my blomme koop nie. Ons gaan hulle steel, onthou. Ja, jy is irriterend. Nee, die son skyn vir jou. In fact, jy is die son. Ja. Jy. Ons skryf 'n movie. Maar dit gaan nie eindig met ons wat in die son inloop nie. Dit gaan nie eindig met ons wat wegvaar op 'n boot nie, want apparently is happy endings net stories wat nog nie geëindig het nie en ek verstaan wat die mense sê, maar mag ons altyd die punte aan die einde van ons sinne na kommas verander en sê jy, ek wil jou tot die einde daar hê.